Hallo al jullie prachtige graad 1 kinders, het is lekker om weer bykie met jullie te kan gesels. Ons werk wat ons vandaag gaan doen is die wiskundige begrip halveer. Nou jullie sal onthou dat ons in die klas al bykie oor verdubbel gesels het en ons het ook nou in die grendeltijd een les gedoen oor verdubbel. Nou halveer is die teenoorgestelde van verdubbel. Verdubbel beteken ons, als ik 2 het, moet ik nog 2 gaan bijtel. So 2 plus 2 is gelijk aan 4. Halveer, soos juffrou sê, is die teenoorgestelde. Dit beteken, dit wat ik het, moet ik in 2 gaan deel. Jullie gaan sien, ek het 'n appelkie, wat hier vir jullie so in 2 dele val. Dis is wanneer jy 'n mes vat en jy snij die appel in die helfte. So die woord halveer, dat is een ander woord vir ek deel dit in die helfte. Nou onthou, as ek iets in die helfte deel, dan kan ik dit net in 2 dele gaan deel. So dit is dus wanneer jy en een maaikie lekker goed tussen julle 2 moet deel. Ons gebruik ook halveer, wanneer ons wil kyk of een getal een ewe of een onewe getal is. Want een ewe getal kan ik altijd precies gelijk op tussen 2 maaikies gaan deel. Maar een onewe getal beteken as ek dit tussen 2 maaikies gaan deel, gaan daar altyd 1 oorbly. So elke maaikie kan evenveel kry, maar daar bly 1 oor wat ek nie kan deel nie. Dan weet ek, daardie getal is een onewe getal. Ek het hier vir julle 'n prentjie van 'n rugbybal, en vir my lyk dit baie soos 'n hoofletter H. En daarom het ek dit gebruik vir die H van halveer. Wanneer ons dan nou gaan halveer werkies doen, gaan jy sien ek gebruik die rugbybal om aan die bokant van die lat en aan die onderkant van die lat elke keer evenveel te gaan indeel, om te kyk wat is die helfte van een getal. So kom ons begin. Die eerste getal wat ons moet halveer is 4. Nou kan ons sommer gaan kyk of 4 een ewe of onewe getal is. Want onthou, wat het ons gesê? As ek een getal kan gaan indeel, dat daar precies evenveel aan die bokant van die lat is, as wat daar aan die onderkant is, en daar bly niks oor nie, dan is dit een ewe getal. So kom ons al veer gauw vir 4. Kyk mooi, hoe doen juffrou dit? Dat wanneer jy by die huis moet deel, dat jy dit 1 vir 1 doen. Kyk hoe tel ek. 1 en dan 1 onder. 2. 3, 4. Nou sal julle sien, daar waar ek met my 4 kolletjies begin het aan die linkerkant, is nou niks oor nie. Ek kon al 4 gaan indeel. En bokant die lat en aan die onderkant is precies evenveel. En juffrou sien, dat ek 2 aan albei kant het. 2 bo en 2 onder. Dit beteken die helfte van 4 is gelijk aan 2. En daarom is 4 dan een ewe getal, want ek kon dit gelijk op gaan deel, sonder laat daar enige iets oorbly. Ons volgende een, halveer vir 6, kom ons gaan tel. Ons moet tel 1 bo, 1 onder, en ek tel tot by 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dit is makkelijk om te sien, dat ek 3 bo en 3 onder het, ek het dit precies gelijk op gaan deel, of in die helfte gedeel, en daarom is dit, die helfte van 6 is dan 3. Volgende 1, halveer vir 8, kom ons begin tel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. As ons vinnig tel, gaan ons sien aan die bokant is daar 1, 2, 3, 4. Aan die onderkant 1, 2, 3, 4. So ek kon vir 8 precies in die helfte gaan deel, sodat daar bo en onder 4 is. So die helfte van 8 is gelijk aan 4. Die volgende 1, halveer vir 10. Kom ons tel gauw. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Goed, voor ons aangaan, maatjies, onthou julle, ek het gesê, half 4 is die teenoorgestelde van verdubbel. So as ek nou kan sien, die helfte van 10 is 5 bo, 5 onder, so dis 5 as ek die helfte uitwerk. As ek verdubbel en ek kyk na die rooi kolletjies, kan ek mos dadelijk sien. 5 plus nog 5 is gelijk aan 10. So ek het 5 aan die onderkant. Verdubbel beteken diezelfde is bo plus nog 5 is gelijk aan 10. As ek al 4 draai kom om, ek sê die helfte is 5 bo, 5 onder. As ek dit in een sommetjie sal skryf, dan gaan ek sê 10 minus 5 is gelijk aan 5. 10 minus 5 is gelijk aan 5. Maar vereers kan jylle vir juffrou net gaan uitwerk, gaan deel dit bo en onder en kyk hoeveel is daar. Onthou, dit moet evenveel wees om te kan sê dit is die helfte. Die helfte het ons gesê is 5. Nou gaan ons gauw hierdie werkie doen van halvering in ons werkkaarte wat ons vele uitgegee het hierdie week. Die opdracht sê, halveer die kolle op die skoenlappers en skryf die antwoord in die blokkie. Nou maaikies, hier moet julle baie mooi kyk, dat julle nie deur mekaar raak nie. Jy moet nie gaan en elke boonste vlerkie wat links is, sy helfte wil kry en dit dan rechts bo gaan teken. En dan weer links onder sy vlerkie en dan rechts onder weer die helfte wil gaan teken nie. Dan gaan julle sien, gaan dit glad nie kan uitwerk nie. Jy moet al die kolletjies aan die linkerkant gaan tel. En daai groot totaal van die linkerkant vat en dit halveer. En dan die kolletjies aan die regterkant gaan teken. Die bokant en die onderkant van die vlerkies hoef nie evenveel te hê nie. Solank jy die totale helfte van al die kolletjies aan die regterkant gaan teken. Kom ons kyk gou-gou na die eerste voorbeeld. Die boonste skoenlappertjie het 1, 2, 3, 4 kolletjies aan die linkerkant. Nou moet ek die helfte van 4 aan die regterkant gaan teken. Jy kan die helfte in die boonste vlerkie teken of in die onderste vlerkie. Die boonste en die onderste vlerkie hoef glad nie evenveel kolletjies te hê nie. As jy sukkel om te weet wat die helfte van 4 is, gaan teken gou-gou vir jou 'n rugbypaal en gaan deel gou-gou in 1, 2, 3, 4. En dan gaan jy sien, o, maar dis makkelijk, want bo en onder het ek dan 2 kolletjies. So die helfte van 4 is 2. Onthou, ons moet nou net die helfte gaan teken. En in die antwoord, in die blokkie skryf ek dan die antwoord is 2. So aan die linkerkant het ek 4 gehad, en die helfte van 4 is 2. Kom ons kyk gou-gou nog een voorbeeldkie, die heel onderste skoenlappertjie regs. As jy daardie kolletjie stel, sal jy sien daar's altesaam 12 kolle. Onthou, ek hoef nie bo en onder evenveel te maak nie. Ek moet net weet, die helfte van 12. Nou kan jy eers weer gou-gou vir jou ietsie gaan teken, of dit net gaan verdeel, tussen 2, ek het 12, gaan deel dit gou-gou, dat jy kan sien, die helfte van 12 gaan vir my 6 gee. Jy hoef, soos ek sê, nie 3 kolletjies onder en 3 kolletjies bo te teken nie. Jy kan al 6 kolletjies bo teken of al 6 kolletjies onder of 4 bo en 2 onder, solank ek kan sien, jy weet dat die helfte van 12 kolletjies dan altesaam 6 is. Julle kan dan die skoenlappertjies gaan klaarmaak en ook die res van die bladsy wat ons vir julle gegee het. Julle moet lekker werk, ons sien julle weer môre. Tot ziens!